Dalk 'n belangrike stukkie toerusting wat ek en jy in ons lewe kan inwerk, is om dit nie alleen te doen nie. Kry 'n vertroueling. Kry 'n vertroueling, iemand wat saam met jou die pad stap, iemand teenoor wie jy kan gesels, iemand wat jy kan sê wat buite jou omstandighede staan, wat jy kan sê, luister, ek het 'n probleem, ek sukkel met geduld en ek het nodig dat iemand saam met my bid, ek het nodig dat iemand my verantwoordelik hou. Prediker 4 vers 9 tot 10, twee vaar beter as een, hulle inspanning kom tot iets. As die een val, kan die ander een hom ophelp, maar as die een val wat alleen is, is daar niemand om hom op te help nie. Nou, kan ek nog ietsie sê oor die kerk? Want julle deur die jare, en ek is nou dankbaar vir die Here dat ek nou om en by 20 jaar predikant is, nou nie so lank soos Domie Chris nie, ek dink hy is meer as dubbel dit. Maar een ding wat ek baie keer gesien het, is dat mense kyk na mense in die kerk en sê, ja, maar die mense in die kerk is so, die mense in die kerk is so, die mense in die kerk is so. En weet jy wat? Dis waar die mense wat hoe ook al hulle is, moet wees, is in die kerk. Hierdie moet die plek wees. Die kerk is 'n hospitaal vir siekes, nie 'n hotel vir toeriste nie. En daarom wil ek jou vra, eerste plek waar ons moet geduld wys is teenoor mekaar. Want wie van julle kan al sê, I have arrived in Christ, ek het dit, ek het alles, ek het al die gaves, ek het al die vrug, ek het alles, ek is 100%, wie kan dit bely? Ok, so dit beteken op jou beste dag, gaan jy ook maar 'n bietjie sukkel, en jy wil hê, ek moet genade hê met jou, so ek wil hê, jy moet genade hê met my, stem julle saam. Nou ons gaan mooi speel met die maatjies, maar ons gaan spasie gee vir mekaar, om foute te maak, en ons gaan mekaar spasie gee, om het reg te maak. En dit is wat Galasiërs 6 vers 2 sê. Ons moet mekaar se laste dra. Gee ag op die manier, op die uitvoering van die wet van Christus. As ek net 'n kantlyn nota hier kan maak, is daar baie waarde daarvan om 'n vriend te hê wat saam met jou die Here dien. 'n Vriend teenoor wie jy kan oopmaak, 'n vriend saam met wie jy kan bid, 'n vriend wat jy kan sê, luister ou, ek sukkel met hierdie ding, stap saam met my op pad. Dit beteken nie jy gee die verantwoordelikheid vir daai persoon nie, maar net iemand teenoor wie jy kan oopmaak. Dit help baie.